Goeiemôre. Hartlike groete en baie baie welkom. En ek groet u in die lieflike naam van Jesus. Tog so dikwels en so gereeld wil die Here ons beskerm. Hy wil ons soos 'n oogappel, soos 'n persoon of iemand wat 'n oogappeltjie is, wil hy ons onder sy vleuels intrek. En hy wil ons bewaar en hy wil ons beskerm teen die gevaar wat heers of die vyand wat kom. Psalm 17 vers 8 en 9 sê: Soos 'n oogappel trek die Here jou onder sy vleuels in, net soos wanneer 'n hen haar kuikens onder haar vlerke intrek, wanneer sy weet daar's gevaar wat heers of iemand wat kom en sy wil haar klein goed beskerm. Net so wil die Here met jou en my doen. Maar weet jy, ons wil heeltyd onder hierdie vleuels uit. En ons wil die onbekende ingaan. Die Here weet waar die probleem is, maar ons wil aanhou teruggaan na dit toe. Ons wil aanhou teruggaan na die onbekende toe. Ek wil hierdie woord by jou laat, Pastoor Gary Brood en Water, 5 minute woordbediening. En soos ek altyd vir u sê, Jesus het jou so baie baie lief. Amen.